Ons lees die oordeenking vir die 7de September uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vir vandag se gedeelte is presies nou. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou. Ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Jesaja 41 vers 10 uit die Bybel in Afrikaans se 3353 vertaling. Ek lees: Moenie jammer voel vir jou kinders of beangs wees omdat die wêreld waarin hulle groot word nie is soos jy dit geken het nie. God het hulle geskep en geroep vir presies hierdie tydstip in die geskiedenis. Die skrywer moedig die leser aan om kinders nie met vrees vir die toestand waarin ons wêreld is groot te maak nie. Ook nie met angs oor wat die toekoms inhou nie. Hulle moet groot word met die geloof dat hulle daar is om 'n verskil te maak. Hy sê, maak hulle groot met 'n bewustheid van die krag van God in hulle. In 'n dagbladrubriek moedig die skrywer die jeug aan om nie slagoffers van hulle tyd te wees nie, maar om te kies om eerder met hulle lewe 'n storie van hoop te skryf, wat hulle eendag aan hulle kinders en kleinkinders kan vertel. God het die jeug nou in hul spesifieke omstandighede geplaas. Net soos hy geweet het Dawid kan die reus Goliat tegemoet stap, so weet hy watter uitdagings kan die jong mense van vandag met sy hulp oorwin. Hy het hulle daarvoor geskep. Ons eie lewe as volwassenes moet van hoop en geloof getuig. Die jeug moet na ons kyk en sien waar ons krag vandaan kom. God het ons gekies om juis nou voor te stap. Here, dankie dat ek nou mag lewe. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.